Johannes 17 vers 8. Want die woorde wat U my gegee het, het ek aan hulle gegee. En hulle het dit ontvang en waarlik erken dat ek van U uitgegaan het. En hulle het geglo dat U my gestuur het. Van die woorde wat U my gegee het, het ek aan hulle gegee. En hulle het dit ontvang. Halleluja. Vers 6 sê Jesus, ek het U naam bekend gemaak aan die wat U my uit die wêreld gegee het. En hier in vers 8 gee Jesus ons die woorde wat hy van die Vader gekry het. Wat is die implikasie vir ons wat die naam van die Vader nou bewus is van, saam met die woorde wat die Seun gegee is en met ons gedeel het? Daar ontwikkel in die ontvanger 'n onwrikbare geloofsoortuiging dat Jesus die Christus is, die Seun van die lewende God wat van die Vader gekom het. Dit alles is die werk van Jesus in die Christus tot eer van Vader. Dankie Vader vir u natuur aan ons geopenbaar deur Jesus die Geeswoord wat vlees geword het, wat in ons die heerlikheid van die Seun openbaar, dat ons nie meer deelgenoot van Adam in die wêreld is, maar deelgenoot van Jesus in die Christus tot eer van Vader, een God en Vader van ons almal.